Welkom by Podletik. Ek is Erns van Sail en saam met my natuurlik is Paul Maritz en Daniel Elhof en in vandag se episode, Corona is hier en EFF en ANC, plesier. Ja, kom ons wat dan sins hierdie week se politiek en soos wat julle ons luisteraars moontlik verwag het, gaan ons hierdie episode grootliks fokus op die hoofnuus in Suid-Afrika en dit is natuurlik dat Suid-Afrika ly aan 'n ernstige siekte en daardie siekte se naam is sosialisme. Nee, ek spot. Ons gaan 'n bietjie praat oor korona en ehm um, natuurlik is sosialisme 'n groter probleem. Slagterlugina ook aan daai siekte. Ja, kyk ek waar hierdie hele ding begin, die die kankvloo. Maar nou ja. Ehm um, ja, so het uh, ons 'n bietjie praat oor hoekom ons in Suid-Afrika trek erns ek weet jy's gedoem om so 'n bietjie meer wêreldperspektief te kry die uitdaging wat ons by Podlitik het is ons kan nou en en gewoonlik sê ons nie spesifiek wanneer ons opneem nie maar ons moet wel sê opname tyd is woensdagoggend en met opname tyd is daar so 85 mense in Suid-Afrika wat die virus het wat wel vir ons 'n probleem is is dat ten minste 8 van hierdie mense geen geskiedenis van buitelandse reis het nie. En dit beteken dat dit nie meer geïsoleer is net na nou mense wat in Italië was of te doen gehad het met Chinese besigheidsmense of wat ook al nie. Dis nou iets wat letterlik in Suid-Afrika besig is om te versprei. En dan moet ons <coughs> as kies, dan moet, ek dan onder daardie slanke waar daar slijm in my keel is as ek korrite, want dit is mos 'n droog. Ehm um, Madamus self begin vra, daag het tot ons verlede week ook mag vra hoe gereed is ons om dit te hanteer. Op hierdie stadium was dit amper hierdie elite gevalle van mense met mediese fondse, mense wat hulle self ingeboek het en um, die oud eerste man wat siek geword het in KwaZulu-Natal. Hy het letterlik ospitaal toe gegaan en sê hallo jy, ek dink ek het corona. Ons is verby daai punt. Ons is verby die punt wat wat dit die manier is hoe die ding versprei en hoe dit opgetel word. Ehm um, net die verskil tussen Maandag en Dinsdag is meer as 25% groei. En 22 dae terug was Italië se gevalle laer as wat ons se nou is. So ek is nie iemand wat wat vinnig paniekerig raak nie want ek dink ook die die virus self is nie soos MERS of SARS of so wat regtig genien uh um, dodelik vir jou is nie vir ou mense en vir klein kindertjies is dit natuurlik baie gevaarliker as 'n gewone griep. Ehm um, maar ek ek dink waar ons nou trek uh loop ons risiko dat hierdie ding vinnig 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 kan versprei. Irrelevant van hoe gevaarlik hy is dat hy gaan versprei, dink ek is iets wat ons nie regtig mee kan ken nie. Ja, miskien net om net daar buite sit, poll, dit is eintlik ook merkwaardig min kinders wat af van hierdie siekte dood is. Ek dink daar's ongelukkig men gevalle ter wêreld. So dis eintlik nie 'n eh uh, uh, vir ouer mense, dis 'n soort mense wat geondersteun moet word in die tyd. Dis eintlik as jy kyk na ander siektes, is dit eieaardig genoeg nie iets wat regtig kinders of jong mense aantas nie. Maar wat wat mense dink nie heeltemal verstaan nie, is dit gaan nie oor jy wat die virus kry nie. En ek dink hmm. dis 'n belangrike punt. Die die hele so wat hulle nou praat van self-kwarantyne of hou jou afstand en probeer nie groot groepe vergader nie. Dit gaan nie oor oor na die jeugniesiekte kry en dan jy siek wees vir 'n week of wat en dit gaan oor die feit dat jy as 'n gesonde mens die siekte kry, die siekte oordra en ja. mense met 'n uh, 'n swakker immuniteit, snals ons mense wat meer kwesbaar is as jy, jy dan die draer is van daardie siekte. En en ek dink dis die kortsigtigheid is hmm. dat ons ons nie besef dat Hierdie is een van daai min gevalle van waar julle weet hoe hoe sterk voel ek oor die individu en maar hier is een van die gevalle waar 'n individu wel moet besef hy lewe binne 'n breër gemeenskap en samelewing en jou aksies en jou dade het 'n ongelooflike groot invloed op die verdere verspreiding daarvan. Ek weet nie of julle gesien het hierdie week nie, maar die Washington Post het 'n ongelooflike oulike artikel geskryf waar hulle vier simulasies doen. Nou al die so siekte wat hulle noem simulaitis en simulaitis is natuurlik baie meer aansteklik vir die simulasie se doelendes as corona of COVID-19 maar ehm um, hulle wys dan wat gebeur wanneer verskillende maatri else ingesal word wat gebeur wanneer daar kwarantyne word wat gebeur wanneer mense hulle afstand hou net by die huise bly van die huis af werk en die punt is dit het 'n wesenlike effek om die verspreiding van die virus uh, te te verstadig en en om te seker te maak dit versprei nie so erg nie. Mm. So 'n paar interessante gedoeds wel op met later as 'n meer internasionale perspektief. Dit is my baie interessant om te sien dat die oomblik toe 'n Duitse firma like asof hulle dalk suksesvol kan wees blykbaar toe president Trump probeer om hulle vir Matte koop of eksklusiewe regte te kry. <laughs> wat mense seker kan verstaan, ek dink op hierdie stadium wil Amerika homself se gou maar, maar dis dis is 'n interessante ding en 'n ander ding wat wat mense ongelukkig moet sê is dit kom voor asof dit beter gaan met China, wat jy moet besef is, is die oomblik toe die Amerikaanse joernaliste uit die landheid is. Ehm um, toe ewes skielik ho korona op versprei. En dit kan ja. wees dat hulle wonderlik is daarmee of dit kan wees Wel, dat hulle die ware feite onderdruk. As dit by dit kom, eh uh, Paul moet ons aanneem dat jy die, die die Chinese regering is die Chinese kommunistiese regering is, dis hulle volg dieselfde ideologie as die ANC. So Ons as Suid-Afrikaners dink ek moet beter verstaan as enigiemand uh, watse soort waarhede uit so 'n soort stelsel kom. So die feit dat die Chinese getalle ewe skielik net 'n pose gevat het op 80000 en nou stil staan daar vir die afgelope paar weke is vir my ongelooflik eienaardig. En en natuurlik is dit eienaardig want uh, hierdie week het China nou weer begin om hulle besighede oop te maak. Besighede ja. gaan aan, die mense is weer besig om werk ja, te kry. En skool het oop. Ja, so uh, die die feit dat alonnie nou hierdie opswaai is en verder aanstekings, ek dink ek is onthouend van hoe die Chinese regering verslag gee oor. Ek dink ons kan dit vertrou nie. Ja. Dit dit maar pas. En nie. ja, uh, so miskien net bietjie meer internasionaal na die uh, internasionale perspektief, ehm um, sê Afrika is definitief nie een van die lande wat die hardste getref is op die oomblik in terme van gas of ekonomie of die aandelebeurs nie ehm um, daas pannelande wat regtig uh dinge nogal rof gaan veral in uh, Australië wat op wat baie sterk gekoppel, hulle ekonomie is ongelooflik sterk gekoppel met China. Ek dink hulle aandelebeurs het met iets soos 25% gedaal. Nou, ons sien dit ook maar stewige knou gevang ja, hierdie afdeling um, die hele wêreldsin. Ja. Maar dan kyk jy nou byvoorbeeld na Amerika en Europa, al die aandelebeurs is uh, definitief besig om sin reperuur eintlik hier, maar dit is dis verstaanbaar want mense is besig om paniekbevange te raak en regtig die die ding wat mense moet verstaan is die dit gaan op die oudend nie die siekte wees wat die grootste skade doen nie um, maar eerder die ekonomiese effekte daarvan en die effekte van mense wat paniekerig raak en mense wat regtig nie kan uh wel koelkop cool cool bly nie en hulle basiese instinkte volg en wat ons nou sien in elke land eintlik waar dit waar dit waar die siekte uh, koop uit steek is dat elke keer reageer die die samelewing baie dieselfde en ek dink hierso maar waar die verskil inkom as hoe die regerings reageer en ons het nou hierso uh, uh, ons eie maatregels in Suid-Afrika gekry. Ons het ehm um, ek dink ons het ons uh, grensposte drasties verminder in terme van hoeveel mense op deur die landelike of op die landgrensposte deur kan kom. Ons gaan nie meer, ek dink ons het internasionale vlugte het ons verbân na al die lande wat die meeste of die ergste geaffekteer is deur die siekte en ons het nou ehm um, uh oor die skole en universiteite is ook nou toe en dis van die mees drastiese goed wat gebeur het. En ek dink dit is uh waar die groot debat in kom is wat van hierdie hoeveelstens hoeveel van hierdie mate ons kan afgedwing word en tweedens watter van hulle gaan regtig 'n verskil maak. Well, dit dit bring ons nou juist by die punt wat ek wou aanraak is is president Ramaphosa se toespraak en ek wil graag by julle hoor hoe ervaard, het julle dit ervaar? Het julle dit ervaar as hierdie soos hulle sal sê in Engelse statesmen like toespraak was dit uh ekwel hy was eerstens so 'n uur en 'n 'n kwart laat. Ehm tipies in Suid-Afrika. Ek, ek het gelag want daar was 'n tweet wat wat iemand gesê het net voordat Tramapozo nou, moes begin praat het en hy klaar laat was tue dat sy aanhaling gevat van Ramaphosa wat in 2018 gesê het hier is 'n nuwe ANC wat gaan betyds wees en, en nie, nie laat gaan wees nie en gaan sorg dat alles mooi en glad verloop. Maar nou ja, dis uh, soos met die ANC maar altyd hierories. Maar hoe het julle so, gedink hierdie toespraak hoe was dit? Ja, ekwel, ek, ek meen vir my persoonlik was dit redelik 'n uh, traumatiserend. Ek ja, was natuurlijk. ek, ek seën planne binnekort te trou. So natuurlik as men internasionale gaste en 'n klomp gaste by mekaar wil kry, dan verander dit so 'n bietjie um, hoe mense na dit kyk. Maar ehm um, nee, ek dink hy hy het baie seker gelyk van homself nie. Ehm um, hy hy het vir my regtig voorgekom asof dit kyk ek ek dink 'n president sou seker kritiek gekry het maak nie saak wat hy gedoen het nie. As hy niks gedoen het nie sou ons gesê het hy het net vroeër opgetree nie. Ons sien baie dieselfde in die FSA wat mense nou sê ja, maar Trump is te hard hier op en hy mis eerder dit en so en so. Die punt is ek kan verstaan hoekom mense drasties optree. As jou ideologie is dat een lewe te veel is, dan hy weet nie, dus presidium sê dat teen Wednesday oggend is daar nog niemand oorlede nie. Hoopelik bly dit so. Gelukkig die herstelkoerse is groter as die sterftekoerse wat hmm. en dit gaan nog drasties toeneem ook in die volgende paar dae. Maar nee, president Ramaphosa het nie seker gelyk van homself nie en die probleem vir my is dat na sy toespraak moes daar weer 'n klomp toesprake wees en blyk pres on nou um, Wednesday en Donderdag van hierdie week weer 'n klomp toesprake wat hy gaan gee en David Makura hoor gou dink gaan geen soan. So ek verstaan dat hulle bou die karretjie terwyl hy al klaar ry. Um, maar hulle het nie voor die tyd 'n klomp planne gehad wat hulle maar net kon uitrol nie. En wat 'n mens wel van die Chinese kan sê is dank sy SARS en Merge en dikwels hulle kon 'n klomp planne net uitrol. Hulle hulle was gereed om nuwe hospitale reg te hê, tydelike klinieke ensovoorts. Ons het niks van daai gedoen. Hmm. Wel dan moet ons ook 'n bietjie uh, ons wenkbroue lig vir van die planne wat hulle wel uitgerol het, uh, soos letterlik mense binne in hulle uh um, huise toe swys. Um dit is nogal daarte paar vrees aan in jou hande video's uit China uit gekom van die soort goed wat hulle probeer het en wel die strate met um uh anti-desinfectend gespuit het. En dan ook die groot vraag wat inkom wel nie eintlik vraag nie maar meer 'n tema as die propaganda rondom die siekte wat ons nou sien is um die Chinese propaganda masjien is hard aan die werk. Hulle probeer dit nou uh, op Amerika blameer en sê die siekte het eintlik daar begin en nie in China nie. Maar as ons kyk na die geskiedenis van die siekte, dit het definitief in in China begin as ons kyk na die die patroon van verspreiding. En ek dink wat dit erger gemaak het en hiersou is waar die Chinese regering veral blame moet dra, is die feit dat hulle vir 2 weke vir niemand gesê het nie. Ehm um, vir 2 ten minste 2 weke het die Chinese regering dit geheim gehou want hulle het gedink dit gaan dieselfde pad as van die, die ander siektes vat en eintlik homself uitbrand of hulle sal dit kan onder beheer hou. En eers toe dit begin te ver versprei om enigstens mee toe te toetesmeer toe het hulle die wêreld laat weet en selfs hulle eie mense het toe neers daarvan geweet voordat dit uh, eers bietjie te laat was om die siekte te, te stop nie. So ek dink daaroor is die groot kruks van die saak is dat uh, wat ons hier sien is eintlik die produk van 'n van 'n stelsel wat nie uh, dit aanmoedig of mense insentificeer om sulke goed te rapporteer nie. Want wat geval en as hulle dit rapporteer, moet dit eers deur 'n verskriklike lang ranglys van uh, hier uh, hierargiese bureaukratiese die ronglys gaan en teen die, die tyd wat hulle dan eens by die regte gesag kom wat 'n aksie wat 'n aksie kan neem is dit klaar 2 of 3 weke later. So ek dink regtig ehm um, hierdie siekte het uh, in 'n groot mate versprei weens die die soort land waarin dit uh, begin het en die soort stelsel wat uh, toe op die ou en die wat in beheer was van om dit uh, onder beheer te hou. Uh. So dan dit is interessant as jy sommige spierings teorieë en ons by Podlitiek is nogals lief vir sosiale media <laughs> en dan kom mense my met interessante goed af. Nou ek het uh, voordat ons nog ons eerste episode opgeneem het hierdie jaar toe ons nou net begin Januarie hiervan begin hoor dit. Toe was die eerste storie wat ek gehoor het, nee, iemand het 'n cobra uh so vleis geëet of cobra sop geëet of wat ek al. Toe word die storie nee, dit was vler my sop gewees. En nou, dis asof daai storie gaan lê vir 'n paar maande en nou net weer uitkom. Nee, vler my sop in Wuhan in 'n vismark, dis waar dit vanaand kom en dit lyk vir my dis so 'n bietjie asof dit die die man op straat se waarheid op hierdie oomblik is. Wat ek wel kan sê, en ons geen bewyse om hierdie ding te staaf nie, maar ons weet dat ehm um, in wel dis geen bewys nie, maar in 2018 het etlisiese regering ons laat weet dat die grootste virusbank in die wêreld, 150 strenge verskillende virusse is in Wuhan gewees. Nou wat natuurlik is dit moontlik dat dit op 'n vismark in Wuhan ontwikkel het, maar dit is ook moontlik dat een van hierdie virusse uitgekom het. In daai geval sal mense jouself vra, maar is een of van 'n teenmiddel nie meer gereedelik beskikbaar nie. So, hoor dit ook al sê, mos nie te veel tyd spandeer aan samensweringsteorieë nie, maar ek is baie huiwerig om enige storie te glo op hierdie stadium. Ek is huiwerig om die Fismark storie te glo. Ek is baie huiwerig om die Chinese storie te glo want hulle sê dis 'n Amerikaans ontwikkelde produk, soos wat jy sê, Arrens. En natuurlik die die sosiale media storie is ook nie noodwendig so betroubaar nie. Um en en ek kan ook nie sê dit het by die by die virusbank begin nie. Ons is nog baie onseker oor waar presies vandaan kom en ek dink eerlikwaar dis nie die mees belangrike ding op hierdie stadium nie. Die mees belangrike ding Washington Post het 'n baie interessante artikel eergister gehad waar hulle gewys het hoekom self-isolasie belangrik is. Want as die veelheid mense wat al begin gesond word toeneem en jy kry dit dan eweskielik of dan dan as jy 'n pak wat jy het aansienlik laer en natuurlik hoe langer jy self isoleer, hoe groter is die kans dat daar alle teenmiddel beskikbaar is ten tyd wat jy siek word. So daar daar's 'n klomp voordele tot self-isolasie. Ek verstaan dit is verskriklik irriterend, maar uh, dan wil as jy positief as jy kyk, heel moontlik gaan ons 'n goeie week hê vir politiek luisteraars <laughs> want uh, mense sit by die <laughs> huis en hulle like, kan nou podcast luister. Ja, mm. ons nou sal volgende week vir 'n paar spesiale episode se natuurlik van corona wat <laughs> verby <voorbij> is. Dit <laughs> uh, uh, is interessant net uh, op die laaste punt dalk oor COVID-19 spesifiek in Suid-Afrika is is na Ramaphosa se aankomste dan nou klomp toe gesê van da mag nie by einkomste wees met meer as 100 mense nie soos julle troue byvoorbeeld polis maar ek sê kan ons dan nog steeds lekker gaan vier ehm um, en en dan al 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 hierdie maatriese wat hulle in plek gestel het nou baie mense het gevra my hoe hoe geldig is dit hoe wettig is dit want uh, ja. kan jy regtig mense kriminaliseer as hulle nou 'n me, partytjie met meer as 100 mense ehm um, moet hulle nie eers 'n wet uh, uh verstand promulgeer en deur ja. daai proses gaan nie maar interessant genoeg ons wetgewing maak reeds voorsiening vir hierdie tipe materies. Um, ons het die die rampbestuurswet uh is artikel 27 wat sê dat uh die president en sy kabinet kan sekere regulasies in plek sit wanneer daar 'n uh, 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 toestand van 'n ramp of 'n ramptoestand aangekondig word da's die byeinkomste wet wat ook sekere bepalinge het. So al al hierdie tipe maatrus wat in plek is, dat is alhoewel dit nou nie uitdruklik deur die president aangekondig is tydens sy toespraak nie, word vir voorsiening gemaak in ons landse wetgewing en is die die bevoegdheid reeds daar vir om om hierdie tipe goed ehm um, verstaan in plek te stel. Die die vraag kom eintlik in Hoe gaan hulle dit bestuur en beheer en toepas? Gaan hulle polisie man by elke kroeg se deursit? Gaan hulle gaan in rondloop in partytjies wat meer as 100 mense is, ehm um, gaan toemaak. Hoe hoe benader hulle dit? Ons het alreeds hierdie week en dan sal natuurlik nou die, die die verdere interessante regsvraag is die regering die die beleid op hierdie punt is indien jy COVID-19 eh uh, kry dan moet jy gaan na staathospitaal jy moet gaan na een van die geïdentifiseerde staathospitale hier in Pretoria soos die Steve Biko Academies Hospitaal en jy word daar behandel. Nou dit is 'n uh, interessante vraag oor mag die regering dit doen? Kan 'n regering vir jou sê jy mag nie jou privaat mediese sorg gebruik nie omdat dit hierdie ramptoestand is en jy moet dan nou na die staathospitale toe gaan. Ehm um, dit dis 'n ek, ek my my eerste gevoel my my god my prima fockie uitkyk is dat ek dink dit kan gebeur en dit is dit voel nie vir my reg dat die regering kan sê nee jy mag nie jou privaat mediese dienste gebruik nie jy moet die staathospitale gebruik ehm um, se so, so dis dis is 'n interessante gesprek en dis nou en fininiteit gekoet van wanneer in tye van nood is wanneer mense regtig eintlik die regering toets en die die grense en bevoegdhede en alles van die regering hmm. uh, uitdaag en kyk hoe ver is hulle bereid om te gaan want ons sien ongelukkig baie keer word rampe en en nood gebruik deur regerings om hul invloed en hul hmm. reikwydte en hul magte uitebrei want mense is net so ja wel iemand moet dit oplos en mm. iemand moet dit uitsorteer so kom ons gee nou maar net aan die regering hierdie meer magte ja. en dan uh, my finale gedagte daar's ook net uh, iets wat ons nou gesien het wat ons lanklaas in Suid-Afrika gesien het maar dit is nie iets heeltemal vreemd nie is die mense wat nou goed opgaar of na die winkels toe gaan en ekstra blikkies kos koop en toiletpapier vir al goed wit ghou het En wat ons nou hierso sien gebeur is eintlik maar net die hoe die mensdom reageer in 'n tipiese krisis. Maar, ehm um, ek dink wat belangrik is hierso is dat dit in 'n tyd van 'n krisis kom jou ware self en jou ware karakter na vore en ek dink in die volgende paar maande moet ons luisteraars, sal ek graag wil aanmoedig werk hard daan dat jy die beste kant van jou na vore toe kom in die, in die tyd van 'n krisis. Maak nie saak of die krisis vir jou affekteer of nie. Ehm, um, dat mense rondom jou gaan dalk bietjie paniekerig raak, dat gaan dalk mense rondom jou wees wat 'n uh, kant van hulle self vir jou wys wat jy nooit gesien het nie, maar ek wil net graag ons luisteraars aanmoedig om kalm te bly en seker te maak dat hulle 'n pilaar van sekerheid en kalmte en 'n pilaar van integriteit in hierdie tyd sal wees vir hulle gesin en hulle vriende en familie rondom hulle en maak seker dat aan die einde van dit as ons aan die ander kant uitkom, uh dat jy dan kan terugkyk en sê maar jy het op die regte manier gereageer en jy het 'n positiewe impak op jou gesin en gemeenskap gehad. Nou ja, ons kan nie ook net oor COVID-19 praat nie, kom ons geselssie baie oor 'n tweede onderwerp van vandag se episode en dit is 'n foto wat op sosiale media versprei het en bietjie vir mense aan die prat gekry oor iets anders as hierdie virus en al sy gevolge in Suid-Afrika. En uh, dis 'n foto wat Julius Malema gepos het op sy Twitter waar hy met Fikile en Bolula staan en hulle pragtig lyk like in hulle koloniale uh mooi uh dit takses of wat soms 'n mooi baadjies en jas en broek. Ehm um, wat wat die die interessante gesprek is nie die feit dat hulle foto saam geneem het nie. Ek bedoel, dis dis glad nie hier op sy eie nie. Die interessantheid hiervan is die die feit dat die INC en die EFF eintlik maar volgens ons en ons sê dit al verbaande lank uh, van dit politiek begin het eintlik maar net kop en een mis is dis dis dieselfde party ideologies hulle hulle kyk na die wêreld op dieselfde manier ons sien dit wanneer dit kom by goed soos die NGV grondonteenigsondervergoeding aan ons steen hulle maar eintlik dieselfde bly die EFF is net op sekere punte 'n bietjie meer radikaal as die INC en natuurlik is die EFF nie aan bewind nie so hulle hoef nie met die realiteite van om te regeer gekonfronteer te word nie ehm um, oor Mallema en Mbulula self hulle het natuurlik 'n lang geskiedenis hulle is al vriende vir lank ehm um, Mbulula was leier van die ANC jeugliga gewees en hy is toe opgevolg deur Julius Malema in 2008 ehm um, hulle is natuurlik lanksaam in die party totdat Malema uitgeskop is so hulle twee self het ook 'n goeie verhouding En maar maar ons sien dit gereeld dat die ANC en die EFF eintlik maar net uh, op die ou ene goeie vriende is en hulle vir hulle saam met 'n ou plekjie in die politiek uitgekom het by die EFF en die ANC dat dit maar so tussen die ANC deur gebeur. Ja so, ehm um, my gevoel is dat ons met dit nie net tydelik is nie verbaasend nie, maar verder is dit 'n paar opmerkings. Ten eerste, ja, die EFF het gegroei in 2019, maar ek is vasoorgetuig dat die EFF 'n ernstige bestaanskrisis het. Hulle groot kwessie was grond en die grondkwessie is nou ten volle deur die ANC gekoop. Ten volle. As jy op hierdie stadium praat oor die party wat grond wat die die grondwet wil verander in terme van onteeneming sonder vergoeding, dan dink jy nie EFF nie. So die EFF sit baie met 'n bestaanskrisis. Verder is dit hierdie harde lyn linksheid wat hulle nastreef. Waarheen kan hulle verder links gaan as die ANC sonder om werklik waar op Venezuela ehm um, 'n tipe van 'n kommunisme af te loop en in die wêreld sal dit gewoon nie toelaat nie en eerlikwaar hulle lede wil nie dit hê nie. Ehm um, ek dink baie van hulle lede hoor 'n bietjie meer radikale boodskap en dink dit kan wel vordering skep of sien politieke opportunisme, mense wat weet dat hy nie vinnig deur die ANC ranks gaan gaan nie, so hy trek sy bietjie meer radikale weetjie aan en hy hy word 'n EFF lid. Ek ek glo wel dat Julius Malema op 'n stadium terug sal kom ANC toe en hulle weet dat hy groot hoeveelheid stemme gaan terugbring. Daar sal 'n faksie wees wat van hom afbreek en in 'n radikale pad aanhou loop. Ja. Maar Julius gaan van daai 12% wat hy van die ANC ja. wegvat, dit gaan hy 10% of so terugbring en hulle 65-66% maar net vir hulle konsolideer oor 'n paar jaar. Daar het ek min twyfel. Um dis gewoon net sodat hy nie politieke beweegruimte het nie. Ja, en ek dink my voorspelling vir die EFF sal wees en om daaraan te sluit wat jy gesê het, ek sou amper 100% seker dat Julius Malema terug sal gaan na die ANC. Toe. Ek bedoel president Ramaphosa het alself in sy eie woorde onlangs gesê, ek dink dit was laas jaar of voor dit dat ehm um, die ANC se al enige tyd vir Julius Malema terugvat en dis eintlik sy ware tuiste. So my voorspelling sal wees dat uh, in die toekoms as die EFF, ek dink nooit die EFF was ooit uh um Julius Malema se plan om in mag te te kom nie. Ek dink jy Julius Malema het ooit homself uh, gesien as die president van Suid-Afrika as die EFF leier nie. En daarom dink ek was dit maar net 'n platform wat hy gebruik het om of 'n trappie om na die volgende trappie aan te beweeg. Ek dink sy retoriek gaan wees as hy terug gaan na die ANC toe, is hy het nou sy stryd geveg, hy het op nou sy pad gestap. Hy het nou sy um net homself eintlik bewys buite die ANC want nou het hy verlore seëën teruggekom en dit is nou sy tyd om die ANC op die op die reg uit die uit die agenda ehm um, bepaal van die ANC toe hy buite dit was en nou gaan hy die ANC in daai rigting vat. Ja, en nou hulle gaan hom met oop arms aanvaar en hulle sit met 'n <coughs> leierskapstekort. Hulle het oor ja. die ints tot van die eiland af teruggekom het in 1991, 1993 ensvors. Ehm um, maar hulle jong leiers is nie sterk nie. Dis waar. Ek bedoel ja. Ronald Lamola wat die jong ster van die ANC is, was Julius Malema se adjang by die jaarlikse. So wie wie's daar die sterker leier? Nou ja, uh, en dan as ons so vinnig in hierdie donker week kan kyk na 'n paar positiewe punte van my kant af. Een interessante verwikkeling wat ons gesien so het is dat DSTV het besluit om 13 van sy kanale gratis aan elke Suid-Afrikaner beskikbaar te stel. Mense kan net gaan na hulle DSTV naaltoep en dan kan jy vir jou profiel skep en dan het jy toegang tot hierdie teer kanale, dit sluit 'n sportkanaal, die weerkanaal en 'n paar nuuskanale in. Dit is 238, jy kan kyk hoe Perre hardloop dink ek. Ek weet ek dink SuperSport Play of iets, ek is nie seker wat nie, maar die, die punt is ek ek dink is 'n baie oulike verwikkeling. Ek dink dit is 'n uh, dit spreek boekdele van hoe effektief die mark kan werk. Ehm um, uh, uh, ander akteurs, soos nou nie regte akteurs nie, maar maar mark akteurs es soos Netflix, Hulu, Amazon Prime het nou gedwing dat DStv hierdie maatsies moet instaal dat hulle moet hulle dienste verbeter hmm. en dit alles tot voordeel van die gebruiker. So ek is weer ja. eens kyk net toe wonderlik wen die mark. Ja, so um, die private sektor is besig om op sy eie De um, zorg, ja. Dat is altijd wat we zien met de COVID-virus. De privaatsector is bezig om innoverend te denken. Ik zie piek en pij het nu beginnen om hun winkels een uur vroeger op te maken dat uh, mensen boven 65 of bejaarde mensen dan nou dubbel smart shopper punten kan krijgen en ze in tijd bij de winkel komen hun doen. Alles, denk ik, uh, net aanduidend uh, van het feit dat de privaatsector aanzienlijk beter als de regering kan reageren, hmm. want het komt bij tijden van crisis. Ja, en ek, ek, Maar ouerf aanat jy hierdie kompetisie punt opbring want ek dink die die groot ding hieso is dat as ons kyk na DSTV selfs net 'n paar jaar terug sou dit nie gebeur het ja. nie. In, in die voor die era van die internet of voor streaming gesien ons nie hierdie gebeur nie. Hmm. En uh, dan ook maar net iets 'n uh, bietjie van 'n blik aan boof net 'n snaakse staakie is die uh, ek sien mense nou nou dat die, nou nie meer sport is nie of reg baie min sport is so dat ons kan kyk. Nee, mense nou selfs weet ernstige gewetenskappe uit of dit gaan reën of nie. <laughs> Nou ja, sus die era van bladskit en tannies by die kerk soen groet. Ons hierdie episode vir eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om ook self bietjie te ontnonsens. Dit hierdie gesprek voort te sit in die kommentaar afdeling. Ondersteun ons gerus op Patreon as jy van wat ons doen jy is meer as welkom om ons resensie te los, me geklachtes en gedagtes.